comes back to my head. Oh, wherever I may go, on land or sea or foam, you will always be missing the sun. Show me the way to go home. Kom by die huis. Dis die army ouens braai, wat kan? Versamelaar, wat is dit nou, militair of? Ja, kijk, as jy wol versamel, kan jy vir ons maar, kom nie vir iemand, as jy weet nie, as jy ja sal aansluit. So jy, ek het gesê, ek doen alles vir World War II, oor Suid-Afrikaanse wapens, en so, jy het een thema, en dan volgens die thema, as jy dan nou een wapen koop, dan moet jy, justify jou die ding, stuur die daai vir jou, my president wat nou van Saka, en dan gee hy vir my een brief. Manne, ek sien julle is leeg vanmorgen, Janie, het jy al iets ekie gevat? Nee, ek gaan nou gevoel nou hier van ek het brief, maar ek het... Kom maar hier! Nee, ek wil net seker maak of alles al right is nog. Ja, ons begin nou. Ons begin nou. Hier is nog skoon. Benny, het jy daarom al jou tanden geborsel vanmorgen met die whiskykie? Ah, jy een paar keer. Oké, mooi man. Nee, wat sê? Ou kaart loop by die dokter en hy sê, dokter, ek weet nie wat gaan aan nie. Hy sê, as ek hier druk, is dit fokken seer. Hy sê, as ek hier druk, is dit fokken seer. Hy sê, as ek hier druk, is dit fokken seer. Hy sê, dokter, as ek hier druk, is dit seer. Hy sê, dokter, wat is fout? Hy sê, jou fucking vinger is gebreek, man. Gert, kom gauw hier so toe. Kom, jy staan nie by koel. Ek maak een video, ek kan nie. Nee, jy moet maar. Kom, maak een self. Manne, ek ga nou maar die ding sê, as daar iemand anders is, sorry as ek nou maar net so voort. Moet ons hoedens af of? Ja. Nee. Wat ek wil sê is, manne, staan allemaal asjeblief en ons drink een heel dronk op die gunners. Op julle ouwens wat het vir ons moontlik gemaakt het, Gert, Koen, dankie. Koen, jy is RSM, jy het RSM geword, ons respecteer jou daarvoor, dis wonderlik hoor. En kolonel, baie dankie vir jou gastvryheid, ons is blij om hier te wees, ons geniet het, kom ons drink heil. Daar gaat jy op die gangers! Jy, hoor. Was my dop. Dan sal ek hom weer laat. Gooi, vat die bottel, man. Nee, want daar staan ek man. Hoeveel jaar is dit nou precies? Vat die bottel. Ek wil nie die fokke goed heen, nie. Vat die bottel, sit hom by die mond. Ja, vir ons graag geleden, die tyd het ons baas is daar gemaakt. Maak toe oor, Ben. 1, 2, 3. Trek om diep aan. Riet, man. Jordaan was lief om dit, alleen Jordaan nie, Werner, wakker Willem. Ja, wakker Willem. Sy pa is die... Wakker Willem. Die Jan is... Rik jy ook nou die onderkant? Jy is nou oop, ja. Ja, ek moet ook jy, nog so bietje voor, neus te ver, gaan bietje voor en toe, daar is hy so op die neus. Trek om 1, 2, 3. Kijk sy kameraad, daar is die Afrikaanse vlag. Dan gaan ek Jorrie op jou... Wat noem hulle dit? Jorra, ek skuld jou jyn! Net vir Jorrie!
Hi, net vir jare. Webbing te dra, vir 'n uur ten minste, want hy was nie gestrand hier met die tema aand nie. En hy het hom klaar, hy het hom op een kant gegooi. Hy drink nie, so ons gaan hom sny. Is dit reg? Dubbel sny. Sit jou neus daar. Sit jou neus daar. Waar is julle besakke? Sit hom daar. Op daai pen. Op daai pennetjie jou neus. Ek wil jou neus sien daar op die pen. Ja. Nog 'n bietjie vorentoe. Daar is hy so. As ek sê 3, né? Dan sny jy. 1 2 3. Ja. Tot in die pot van jou sak. Dit is gedronken. Wou. Okay. Dankie ou toe geneem. Hallo pat. So loop hy. Ja. Mag afval. Skiet lekker. Elke magasin het 'n bel 10 rond is dit. Klappie tekens hierso. Kry die gevoel en dan gaan ons huis toe gaan drink op veld. Okay. Hierdie is twee Suid-Afrikaanse gebeure wat ons gemaak het. Die ouens weet dit nie. Oosie is nie hierdie Oosie is nie. Oosie van Israel. Suid-Afrikaanse boerseuns, julle ouens. Hierdie fokkening gebou. Ons het plekke gehad in Suid-Afrika waar ons hierdie ding gebou het, die apartheid ingekom. Want ek wil nou huis toe gaan. Brandebein laat my staan. Want ek wil nou huis toe gaan. Mooi. Wat? As hy koei sê, dan vang jy op hy, sy sy enkel hier. As sy skop, jy vang hom so. Sy maak jou fokkel, want sy het nie krag nie. So op daai plek, as hy so maak, dan sy kan skop sy wil, fuck off. Dan is hy spant om en jy trek vir hom vas. Dan sy vas, maar voor sy nie vas is, die skop sy keer. En my pa het my laat skop, tot ek die dag gesê het, jy maak die fokker vas. Ja, dan skop, dan trap sy binnen hy, ek het half wat gemelk, dan trap sy binnen, want ek het nie spant om vas gekry. Ja. Dan staan hy, wat maak jy met die melk? Jy fok het weg. Moet hom weggooi, ja. En dan blik sy my pa my. Ja. My pa was kwaai, hy het geklap. Hy klap al die koeie deur terug en sy trap my. En jy melk verder. Ja, en jy sal fok in hy koeie sy eier was, jy maak haar skoon, jy gaan weer melk. Weer. Jy betaal vir hy fok in 20 liter wat jy verloor het. Hy pa was kwaai. Daar stoer hy bus en hy lak om aan jou pisse op en draal hy door die vieze lucht, draal hy om jou lekker oor. Sit jy daar vir jou op automatic? Ja. Maar nou gaan ons julle kom. Nee, nie julle kom. Arie moet jy moet op. Hulle het julle so 2 3. Ja, hom daar weer, as jy klaar is. Ja. Dan staan jy ook daar. Was 'n mooi foto, ja. Jy nou kan hier sit. Kom. Daar, okay. Daar op die knie daar. Ja. Landscape of wat pad hier langs voor. Landscape of nee, net is reg. Kyk maar. As jy kan ook hier kom, jy moet smile. Ja, sy, wat so. Nog 'n enetjie. Smile. Okay. 2 3 smile. Ja. En daar's ons foto. Dan kyk 5 1980. Dit is in Youngsfield gewees.
ding lees so. Dear Pat, for me to live is Christ. His life in me. En te daai is bly. Om te lewe is Christus. En om te sterf is wins. Therefore you are no longer outsiders, exiles, excluded from the rights of citizens, but you are now share the citizenship with the saints. God's own people, reconsecrated and set apart for himself, you belong to God's own household. You are big brother Pat, welcome to the family. May God always be your father and Jesus your friend. Love, Youth Gunners, Youth Group Youngsfield Gunners. Nou manne, wat ek vir julle wil sê vandag, ek het afgedwaal, maar God is getrou. Amen. Niemand sal jou ooit met sy hande uitdruk, as jy aan hom behoort. Het is lief vir elkeen van julle. Dankie, dit was 'n wonderlike tyd saam. Amen. Ek waardeer dit ook, ek het ook 'n skrif gekry wat ek glo die Here vir ons in ons middel los, en dis in Spreuke, 'n ongelooflike begaafde man Salomo wat deur God ook begenadig is. Hy kon enigiets kry, enigiets. Hy het gevra vir wysheid en hy sê onder andere, moenie by 'n vriend wat al jou pa se vriend is verbygaan, na jou broers huis as jy moeilikheid het nie. 'N buurman wat naby is, is baie meer werd as 'n broer wat ver is. En dan hierdie versie, wat ek dink ons manne ook goed sal verstaan, yster sluit yster, vriende vorm mekaar. En ek gaan ook getuig, en ek glo ons allemaal wat hier staan kan sê, dat die Here is vir ons goed, manne, ons het staan hier 44 jaar later, en sy genade is groot, en ons het allemaal een paadjie gestap, en deur sy groot liefde, en sy barmhartigheid en sy genade het ons elkeen op 'n spesiale plek geplaas. En daar waar jy nou teruggaan, glo ek, wil die Here jou gebruik. Het hy 'n doel met jou lewe. En dit is wonderlik om hom te ken, en te weet dat hy ons verlosser in Christus is. Dis opstandingsdag, dis Sondag, dis 'n dag om feest te vier. Dis die dag wat ons gesê het, ons koning leef, en ons gaan saam met hom vir ewig leef in sy koninkryk. Kom ons staan net so manne lang, en ons net 'n gebed saam. Ons liefdevolle, almagtige God, Here, Hemelse Vader, dankie vir die wonderlike voorreg om u heilige naam te mag aanroep op so 'n pragtige oggend, om stil te kan raak, vir 'n oomblik vir u te mag buig en aanbidding, en u te mag noem, Abba, Papa, Vader. U is soeverein, u is almagtig, u is 'n verterende vuur, maar u is ons vriend in Christus Jesus, u geliefde Seun. En dankie Here dat ons so by mekaar kan wees hierdie naweek, dankie dat u ons op ver paai by mekaar gebring het. En ons gebed is, Here, dat waar ons nou op pad is, dat u asseblief ons metgesel sal wees, dat u ons hand styf sal vashou, en dat daar waar u ons heen stuur, dat ons 'n verskil sal maak, dat ons sal wys wie Jesus ook in ons lewe is, en dat ons u sal verheerlik in ons woorde, ons werk en ons gedagtes. Dankie vir ons vrouens, dankie vir ons kinders, vir ons kleinkinders, vir ons vriende, vir ons broers en susters, en Here oor die wye wêreld heen. Dankie dat u getrou en regverdig is, en dankie Here Jesus dat ons kan bid, Maranatha, kom Here, kom gou. Amen. Amen. Dan sluit ons nou amperlik af. Here, ons gaan nou na elkeen ou sy eie pad, sy eie huis, familie. Sterkte vir julle almal. Weer eens baie dankie, kolonel, vir die geleentheid. Baie dankie. Dat ons dit hier by jou kon vier. Dit was eintlik 'n baie goeie dag. Vir die eerste keer is dit die regte plek. Dit is die regte plek. Ek wil julle dankie, julle taai. Ja, dankie wanneer. Ja, my en geploeg, dit is maar traanraag, maar baie dankie. Ja, vriende gemaak. Baie dankie. Ons sal dit doen. Ja, keer my alleen op kanap. Ek wil net mooi loop. Kan al baie man, hallo se broer. Ja, maar dankie. Dankie, dankie hoor. Dankie, is dit grond gedoop wat jy doen? Ons wil weer baie dankie vir kom aan. Janne man. Ja, maar dis
Ik vergeet maar eer goed op Lange. Loop hij nog steeds op? Ja. Daar is dalk nog ou petele. Nee, dit nie. Was iemand voor hulle. O, okay. Ja, is 'n fris knaap, hè? Hy is al ijskoud. O, is hy koud? Ja, o, ja, nee. Dit is 'n mooi slang. Ja. Baie mooi. Ja, maar 'n gevaarlike slang. Ja.